Nou kinders, die volgende storie is 'n baie groot drama in die diereryk. Nou ons moet nou mooi luister, né? En Tannie Tolina moet nou opstaan om vir julle hierdie storie te vertel. Want dit was gewees van die drie varkies wat in die strooihuisie gebly het. Maar daar kom toe 'n ander ding by, want Rooikappietjie kom kuier toe vir hulle. En hulle sit daar, die drie varkies en Rooikappietjie, en hulle vat lekker koek en tee. Maar net wat hulle nou in die strooihuisie so lekker koek en tee vat, hier klop iemand aan die deur. En die eerste varkie sê, "Yes, wie is dit?" En die wolf sê, "Is wolf." En die varkie sê, "Voetjek." En die wolf sê, "As julle nie die deur oopmaak nie, dan blaas ek hierdie huis om." Hy sê, "Try." En hy wolf loop sit en hy blaas. En daar waai die huis. En die varkies hardloop. En rooi kappietjie agterna. Maar gelukkig kry hulle 'n bamboeshuisie wat Jamie Uys gebou het. Toe hulle 'n byskop gemaak het. Hulle hol in die huisie in en hulle vat weer lekker koek en tee. Net wat hulle weer lekker sit, hier klop weer een aan die deur. En die ander varkie sê, "Yes, wie sit nou weer?" En die wolf sê, "Is wolf." Hy sê, "Vertrek, man." En die wolf sê, "Ek gaan die huis aanblaas." Hy sê, "Try." En hy wolf loop sit. En hy blaas. Maar die huisie is sterk. Die wolf blaas net sy oor net so ver uitpil. Maar later waai die huis. En die varkies hol, en rooi kappietjie hol, en hulle hol en hulle hol. Maar toe hulle deur die Vrystaat gaan, toe kry hulle 'n gelukkige sterk huis van 'n boer wat bankrot geraak het, uit dorp toe getrek. 'n Steenhuis. Hulle hol in die huis en hulle sluit die deur en hulle sit. En toe sê rooi kappietjie, "Kyk nou, ek vol vir koek en tee. Nou ek sit." En hulle gaan sit en hulle vat 'n paar lekker doppe. En hulle speel domino's. En hy party raak al rowwer en rooi kappietjie se kappie is later af en die skoene is uit en die manne kuier. En daai tyd toe klop hy weer een aan die deur. Toe is hy laaste varkie net so. "Yes, wie is dat?" En die wolf sê, "Is wolf." "Ek vertel jou vark. En ken jy 'n vark as hy gesyp is?" Woe! En die wolf sê, hy gaan die huis omblaas. Hy sê, "Try." En hy wolf loop sit. En hy blaas. En hy blaas dat sy naaldjie net so uitdruk. Maar hy huis staan. En rooi kappietjie sê, "Nee, wat, gooi maar nog 'n dop." Maar wat hulle nie weet nie, is hierdie wolf ken die Vader Christmas move. So hulle weer sien, hier gly hy in die koorsteen af. En toe hy tussen hulle val, toe gaan hy varke by die vensters uit. En rooi kappietjie hol by die deur uit. En hy varke hol hulle steetjie staan net soos drie police van aerials. Rooi kappietjie is agterna en die wolf kom en hulle hol en rooi kappietjie sit om. Maar sy klap daai wolf. Wat sy tande dou by. Sy sê, "Sis, jy ja net vir my, ek is hier eens in die storie nie."